Weg by Victoria West. Wat 'n lekker kuiertjie was dit nou daar in die donker by die in die film van die bioscope soos ons dit ken. Ons is nou op pad, ons moet nou op 'n plaas gaan slaap. En ons het nou die naam vergeet. Rihanna is nou besig daar om te kyk of sy nie kan iets uitgeklaar kry nie. Gelukkig, soos ek verstaan het, is dit teen die pad, so ons behoort hom daarom nie te mis nie. Anders moet ons maar verby jou gaan kyk waar ons 'n lêplekkie kry. Intussen is ek bekommerd oor die battery, oor die sonpanele. Ons het vandag bewolkte weer gehad. Vandag is ons off-grid en as ons môre weer bewolkte weer het, dan kan dit vir ons 'n probleem gee, want ek lê net met die sonpaneel op hierdie stadium. En dan kragpunte, maar soos ek sê, vanaand is ons in die Boondoes. Lekker off-grid en dit was heeldag bewolk. En ek wil die sterre vanaand afneem, so ek hoop regtig dat die weer speel saam, die son het daarom nou uitgekom. So ek hoop vir 'n lekker aand. Die Karoo het verdwaal in die woestyne. Van die een kant tot die ander kant is waar jou spore my in lei. Sal jy saam met my op al daai spore ry? Whoa. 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 Daar waar die wind hom kraak, daar waar die wind hom kraak, in die aardkors delf terwyl die paddas kwak, terwyl die paddas kwak, by my kampvuur sit en kyk, sit en kyk, hoe die sterrehemel vanaand weer op sy mooiste lyk. Verskoning vra. Ek is hier so op Rietpoort by Dirk Ras. 'n Pragtige plaas wat hier so in die 1800s ontstaan het. As julle sien hier so, daar's 'n klok ook. Ek weet nie presies hoe oud die klok is nie. Dirk, baie dankie dat ek vanaand hier kan kom kuier by jou. Ek slaap lekker. Dis 'n wild camping. Dis my droom. Die wolke is weg, so ons gaan vanaand hopelik sterre sien, soos ek gesê het, ek wil 'n bietjie sterre afneem. Dirk, sê gou vir my vinnig, wat gaan nie aan? Jy bied akkommodasie aan. Wat kan die ouens doen as hulle hier by jou kom kuier? Ag, dis maar eintlik oornagakkommodasie, maar jy kan bietjie rondstap, hier's baie geskiedenis. Ons kamers het elkeen sy eie badkamer, ons elkeen privaat buitekant, so is nie in die huis nie. En ja, ons is op van die grid af, so ons is op son- en windkrag. So hier's nou nie televisies in elke kamer of 'n mikrogolf nie, maar daar's koffiegeriewe en koelgeriewe. En ja, dis maar nou lekker skoon water, ek kan dan vir jou Maar nou moet ek julle waarsku. As ek hom nou so luister, dan raak dit 'n duur storie. Want kyk, ons betaal deesdae om off-grid te gaan en ons betaal vir die rustigheid en ons betaal om sonder televisie te wees. Ons betaal om sonder selfone te wees. So hierdie is die regte plek en dit in die Karoo is 30 km van Victoria Wes af op pad Britstown toe, is ek reg? Ja. OK. Kyk 'n bietjie op Facebook. Ek het hom daar gekry. Ek het hom geskakel. Hy het gesê ek kan 'n draaitjie by hom kom maak. En ek gaan lekker kuier vanaand hierso in die Karoo gasvryheid. Dit is eintlik wat ek wil doen. Dis waaroor spore gaan en baie dankie aan Dirk. Sê gou vir my net, ek wou nog daarby uitgekom het. Jy sê die huis is in die 1800s gebou. In 1800 volgens oorlewering. 1800. So, ja. So, Nou is dit 'n kom dit deur die familie of is dit nou ingekoop hier of? Nee, ek is so die vierde geslag hierso. Vierde geslag. Ja, maar die plaas is aangelê deur Snyman mense. Ons eintlike familieplaas is net hier in die achterkant, so aan die ooste kant. O. Maar hy is nou nie meer in die familie nie. Dis nou net om te sê hy's ryk, hoor. Nee, glad nie. Hy is nie meer in die familie nie, dis die probleem. As ek ryk was, was hy. Okay, hoorie, en wat is hier, boer jy? Is hier nog aan die Op klein skaal, ons verhuur maar die meeste van die weiveld, maar ek het so twee kampe wat ek kan boer en ja, ek het die landerye ook gehad tot die droogte ons gevat het en nou is die dieselprys te hoog. Ja. Kyk, as jy met die boere gesels, hoor jy interessante stories, want dis mos 'n ander wêreld. Kyk, 'n boer, hy boer mos op geloof. Ek dink altyd so as ek die boere so kyk, as sê kyk, dis nou ouens wat op hulle knieë bly. Want hulle kan nie sê, hoor, ek het water nodig vir my land as daar nie water is nie. Laaste vraag, hierdie pragtige klipstruktuur hierso. Is dit krale gewees? Dis krale gewees, ja. Jy het maar so gekry, so dit kom Ja, dit kom, hulle is ook seker 'n goeie 150, 200 jaar oud. Dit is nog die dae toe die ouens hier begin het. Toe was hier nie draadheininge en kampe en suipings in die veld nie. Dan het hulle elke aand al die skaap ingebring huis toe, want hier was letterlik nog leeu's gewees daai tyd. Wow. Ja. Victoria Wes, leeu's gewees. Ja, hier was leeu's, hier was al die groot vyf was hier gewees. So die manne het maar al die skaap ingebring kraal toe en dan in die oggende is elke veewagter met syne in sy eie rigting uit. Hoorie, nou wat jy sit sê, iemand het op 'n WhatsApp groep vir my eendag gestuur van Beaufort Wes. Ek het groot geraak op Beaufort Wes. So ek, hierdie goed is in my are, hierdie Karoo. Toe stuur hulle 'n WhatsApp groep wat sê, ek weet nie hoeveel, ek wil nou nie sê miljoene nie, kom ons sê duisende bokke het op 'n sekere tyd deur die jaar getrek. Ja, springbok. Ja, was dit springbok? Ja. Deur die Karoo. Vir kilometers en kilometers en kilometers het die springbokke deurgetrek deur die Karoo. Hulle het deur Beaufort Wes se strate getrek. As hulle so trek, dan stop niks hulle nie. Hulle het net aangegaan en aangegaan. Der duisende, duisende. Sien jy? Ek is nou so bly, nou weet ek is 'n feit, want jy vertel 'n man nou vir my heeltemal afsonderlike Nee, dit tot hier nie, ek praat onder korreksie, maar ek dink hier in die 1930s het dit nog gebeur. Kan jy jou dit voorstel? Dis omtrent die tyd wat hulle die plase begin omheind het. Toe was dit nou 'n bietjie Ek dink dis waar die probleem toe begin het, wat ja. hulle nie meer trek nie. Ja. OK, maar ek gaan nou trek na 'n boom toe waar ek nou lekker rustig gaan verkeer. Ek gaan jou aand en jou stilte geniet. Geniet dit. Voëls. En daar waar dit raas, daar waar niks is nie, daar raas die niks mos. Ek waardeer dit baie, dankie Dirk, is lekker Dis hier by 'n jou. plesier. Hoor, sien môreoggend dan. Geniet dit. Dankie. Ja. Hoe rustig is dit? Hier ruik eintlik die kraal mis. Hierdie kan nie o, hierso. Hoe voel jou heup? Hy's daar. Ja. Hier's 'n ou spruitjie. Ja, hierso, kyk dit, hier vloei hy. Is dit nou nie mooi nie? Hy het nog nooit opgedroog nie. Nee, hierdie lyk nie vir my net ook nie. Lyk dit nie vir my of hy onder deur die pad kom nie. Ja. Gaan jy nou oor hierdie klippe kom? As ek in hierdie water val, het ek klaar gebad, nie? Ja, ek wonder of daai deel van die akkommodasie is die agterkant. Nee, ek dink dit. O nee, is nie, ons staan mos aan daai kant hier, daar's 'n sekere skuur. Ja, dit is so wit. Ja, is brak, ek neem aan is brak. Ja. Ja. Ja, kyk net hierdie ou stellasies, né? Hulle het hulle krale gebou. Ek sê vir jou, al hierdie klippe moes aangedra gewees. Ja. Maar daar kan jy sien is die spruit. O, dis 'n stukkie, ja, been. Ek wonder wat se been is dit. Dit 'n Ek moet mos dierbeentjie nou wees. skoueroperasie kry. Ek wonder as hulle hom nou hier Ja, dalk vir my moet inwerk. hom dalk saamvat. Ek Hy dink lyk ek moet. ook asof hy so knoppie het. Ek dink ek moet hom vat ek hom vir die dokter, dan hoor ek wat sê hy. Miskien kan hy hom gebruik. Toe hardloop sy. Sy windpompie. Ja. Maar jy kan voel is nat onder jou. Ja. Né? Ek gaan ons maar gou stort. Ons gaan gou stort, ja. Ons gaan stort gou-gou. Ja, maar hoor, hier is dit modderig, jong. Ja. Dit is altyd 'n mooi gesig om in die Karoo Water te sien. water te sien. Absoluut. Ek meen, dis mos nou iets wat hulle nie, wat net 'n seëning is. Die camping shower tray gekoop wat ons nou basies vir die eerste keer kan gaan gebruik hier binnekant hierdie stort. Hy vou lekker maklik oop en op. En sien daar. Alai. En dan 'n gaatjie daar waar die water kan uitloop. So ek gaan hom hier onder inskuif. Ons kyk wat se helling, as hy na die helling se kant toe gaan, die gaatjie. Ek dink hy lê amper nou dit. So, Ja. ek gaan hierdie kant toe skuif. Ja, ek dink ons gaan hom uithaal as jy stort. Ja. Want die stort is Ja, daar. nee, ek gaan nou net so hierdie. Ja. Ons sien. Ons sal hom nou reg skuif binnekant. Maar daar's 'n toilet ook binne wat ons nou nog eers moet die pad uitvat. En dan sak die son, so ek dink ek gaan gou deur die stort spring. Dit is die volgende oggend. Rihanna moet nou eers haar war paint aansit. Dan moet ons weer gaan. Maar ons moet eers gaan groet. Dis waar jy die Witches of Oz verander in Sneeuwwitjie. Jy moet hierdie opsit vir wild camping. Ja, nee, kyk, hierdie is nou. Ja nee, jy Gaan kan hulle net het julle internet hierso? Ja, maar ons het die hoë antenna op die dak en ons lê mos in 'n holte hier. Ja. Maar binne in die huis het ons 'n versterker, ja, maar daaronder ook. Dis hoekom ek vat nie eens my foon saam as ek gaan werk daaronder nie. Dus. Maar jy kry hom. Ja, hy het sulke kolle wat jy. Ja. Ons het Maar 'n binne oproep gekry. Hoe laat van ons 1 of na 10? Ja, want ons is nou bekommer. Ons Ek het het net gesê ons is in Victoria Wes en ons slaap buitekant. Maar nou ons het snaakse kinders, hulle wil weet, jy weet. Ja, ons toe is bel ook maar so. Ja. Hoor en hier lui die telefoon, ons kon dit nie glo nie. Ons dog hier's niks opvangs nie. Nee, maar ook nie op my foon nie, op my iPad. Toe kom hy op my iPad gelukkig ja, deur. Nee, toe hy kon het ons sulke daar. kolle en Ja, hy hy het wissel die kol ook. gevang. Ja. Ja. Maar stap Okay, gaan jy voorstap? Nee, ek stap voor. Links in is die eetkamer en Hoor regs in is die ontvang. jy sê die dinge dik mure. Ek gaan nou vir jou wys. Soos ons eerste huis op Oh, Oudtshoorn. kyk net hier so die. Is dit Oregon pine of geel? Dis geel. Geel. Yes. Daai planke waar aan jou stoor lê is ook seker geel. Nee, is populier. Is daai populêr? Ja, is nie populier. Nee, ja. Soos ons dak. Hoor, ekskuus, ek gaan nou baie vrae vra. Ek is 'n vreeslike nuuskierige ou hierdie. Wat se foto's is die? Dis my die plaas geskiedenis, my oorlede pa. Hæ? Dis nou maar daar is my oupa en ouma hulle en is sy karre wat hy deur die jare gehad het. Ja. Kyk nou net hier. Jy moet Waar daai wil jy sien, nou dit iets is so mooier mooi. sien? Kyk die dak. Kyk daai Ongelooflik. dak. Jeeslike. Nou bied julle Dis daar binne want hulle kan nie gedra nie. bied julle nou hierso etes dan ook aan vir die gaste? Ons bied aandete en ontbyt. Yes. Want ek het nou bespreking is. My vrou maak nou maar boerekos is soos Ja. word gekookte kos. Dit werk mos so. Ja, maar kyk hierdie. Is dit oorspronklik al die goed? Jy het niks veranderinge aangebring. Ek het niks verander nie. Die plafon het my oupa ouma hulle het nagekry, dis hier so in die 1920s ingesit. Bokant dit is ook nog stinkhoutbalke met die geel plankvloere. As jy op die solder loop, loop jy op dieselfde stiel, lyk dit net so. En vandag is dit ek meen kyk hierdie breë. Ek is die breedste wat ek hom nog gesien het. Ja, dit was omdat dit van die eerstes was, die ou bome was nog so Yes, so dik mense. wat hulle van gesaag het. Jy weet en is daar mense wat nie respek vir die goed deesdae Ja? het nie. Jy kan dit nie glo nie. Hoor jy, en hierdie is dit 'n Bybel. Dis ons familiebybel. O, kan ek hom oopmaak? Jy kan kyk. Weet jy idee hoe oud hy is? Hy is 187 Ai, ja, mense. 1887. Sure. Ek kan dit nie glo nie. Dis nou weer seker die oudste Bybel wat ek gesien het. Dis fantasties. Ja. Hier is nog groot geskiedenis, neem aan is droë wors. Dis volstruis droëwors. Jongens, baie dis 'n diergeskenk. Hoor jy hierdie Ons het op jou plaas gestaan en inbreuk gemaak so. Nee, julle het gemaak. Ek het nie eens geweet julle sien nie. Hoor jy wat gaan nou hier aan? O, dis 'n ou spinwiel, maar ja, my kleindogter het bietjie met hom gespeel, so hy's nou nie meer opgestel as hy moet wees. Is dit so hy hardloop nou daarom en dan draai jy met 'n dingetje. Ja, jy begin jou wolletjie en dan sit jy hom hier om die wiel twee keer en dan hier om die tolletjie en dan voer jy hom op 'n manier. My dogter het dit goed uitgesorteer. Ek kan nou nie onthou nie, maar dan voer jy hom en dan die rou wol voer jy mos nou in. Ja. En dan maak hy vir jou dit. 'n Garing, ja. Ja. Want dit is fantasties dat julle die goed behou het. Daai het dan seker niks met die plaas te doen. Nee, dis die herdenking van die in 1938 toe het hulle mos weer die groot trek oorgedoen. Ja. En dis met daai Vir 12 perdekrag, nou 12 was osse krag. Yes. Hoe so julle akkommodasie binne in die huis? Hierdie is die enigste kamer wat 'n deur in die huis is, maar hy het 'n buitedeur ook. O, okay. Hier is drie kamers hier op die stoep. Elkeen met sy eie badkamer en dan hierdie kamertjie wat los is hier langs die huis. Ook met sy eie badkamertjie en dan die woonstelletjie daar onder in die punt van die skeerskuur. O ja. Hy het twee slaapkamers en 'n klein kombuisie en 'n badkamer. Ja. Hoor jy, en die ding was dit ook oorspronklik vir My ouma het hom uit Venesië uitgebring hier so Ek het nog nie so een gesien nie. 50er jare iewers. Ongelooflik, kyk daai mooi. Daar verskoon net die spinnerakke daar. Ja, nee, wat- Niemand mag hom skoonmaak behalwe ek self en ja, ek bietjie lyk. Nee, maar ek het gedink toe ek hier instap, dis 'n nagmerrie om stofvry te hou. Absoluut. Nee, Ek is op vensters is nie daai dig nie en die Kyk dis hierdie mos nie teerstrate hier rondom nie. Dis net 'n wandelrondjie verby. Kyk hierdie vensterbank. Ek glo En jou. skeertyd dan trap jy skaap dit poeier. Ek kan glo. Ja. Nee, wat jy het nou afgestof en Nee. weer 'n laag. Het jy hierdie vensterbanke gesien? Ek het gesien. Jogg, ek sal in dit insit en lees. Ek sê nou net, ek sit en dink nou aan dieselfde storie. Hoor jy nie, dis nou beautiful hoor. Daar is maar ons ontvangsarea. Dis nou eintlik die enigste dele in die huis wat ons nou met die gaste deel. Hier is ons nou maar. Ja, dis mos nou maar privaat. Hoor jy nie, die ouetjie was hy ook in die familie? Ja, dit is oor die pa se ou Peter weer. Ek dink hy is 55, 56 jaar oud. Wie wat daai ding so vandag werd gewees. Joh, wat praat jy? Ons. Kyk net daai ene ook. Maar die man het mooi karre gehad, O, joh. hy was mal as die karre. Maar kyk, dit was hier nie Wolboom se tyd het hierdie Karoo daarom geld gemaak, ja. Ja. Yes, like. En hierdie Dis my dogter en skoonseun se troue. hoe is dit? Dis Kyk, hy sy kar. eie kar daai. Hy versamel hulle, hy het dink hy 3 van hulle. Ja. Waar is hulle in die lewe? Kirkwood. Kirkwood. Okay. Kyk hier so, hierdie is nou oorgangetjies. Maar daar so is die plaashuis nou geskilder. Ja, so. Ja, so oomie was in die 80. Ek glo hy lewe nog, en dit is nie te lank terug wat hy daai. Hy gaan so van plaas tot plaas en skilder hy vir jou die opstaan. Maar daai trappe, is dit nog hier? Ja, is niks in die huis. Ja. Want ek weet net van die trappe daar waar ons gestaan het. Hoor jy, dit is nou Ja, hier is die huis nou so. O, het jy nog goedjies hier? Ja, dis met die ontvangs. Kyk net hierso. As ek so 'n vloer sien hè, kry ek altyd die gedagte wat se geskiedenis of wat kan die vloer my vertel? Ja. Ja. Hoor jy, maar die vloere is stewig. Ja. Kyk, binne sy huis is hout, hou hulle lank in die Karoo. Hy hou net nie van buitekant nie. Ja. Ek hierdie veranda moet ek nou vir die derde keer oor doen, maar ek wil nou kyk of ek nie van daai komposit wat hulle maak van herwinde plastiek. Ja. Dit kan O, presies ja. Ja. En regtig so groot werk. En die trofees? Dis oorlede ouma se VLV Ai. gebak en naaldwerk en jy Wow. ken so ja, daai drie skoue. Oh, wonderlik. So dis nou jou versamelstukkies. Kyk nie aan die goedjies. Is dit joune hierdie? Ja. Baie van dit kom nog van my oorlede pa se tyd af ook. Maar mens kan sien nie dit in die loop in jou bloed, want ek meen jy die karre nie en goeders. Kyk die stoeltjies, pa. Ja. Is dit nie dierbaar nie? En van hierdie karretjies is so vrek duur hoor, jy kan nou Hulle is- goeie geld maak met hulle. Het jy op Oudtshoorn gesien by Smitswinkel? Maak die ou dit op bymekaar. Daar is Hordes. Ek wonder of dit nie die foto's van my seun en sy meisie het nou gaan toer. Hulle het gister teruggekom. Hulle is deur Oudtshoorn en toe hulle Weskus omgetoer so. En hy het vir my 'n klomp foto's gister op WhatsApp gestuur van dit is net mure en mure. Ja, van dis Smitswinkel, die ou is op. Moontlik hoor, hy het ook sulke goede. Nou waar het jy dit almal gekry? Hierdie het ek by 'n ou vriend van my gekry. Dis die James Bond versameling. Jesus. En sy vrou het gesê sy soek hierdie goed in die huis en toe het sy dit in 'n boks gegooi en in die gras gaan bêre. Toe sê hy nee, dis nie reg nie. Toe bring hy dit vir my. Want hy weet hoe ek hou van die goed. En toe die weerlig hierdie ou siprusboom hier voor raak geslaan. En hy het 'n paar jaar daar gelê en droog word en toe het ek sy hout gevat en die kassie gebou vir die. Het jy die kassie gebou? Ja. So jy's nog 'n houtwerkman ook. O, ek is baie lief vir houtwerk. So, as ek die tydjie het, dan Ja is man, ek dis baie- mooi netjies gedoen hoor. Dis beautiful. Hoorie maar ek gaan 'n bietjie Google want ek wil kyk of daar so 007. Ja, kyk, Is daar so kry sulke goed kan jy bestel hoor. ek weet nie of hoe die reeks uitgekom het. Dis nou al jare terug, maar kyk, onderaan elke kassie staan die fliek wat hy ingespeel het. Maar dis omtrent so, ek skat so 'n derde van die hele versameling die. Dis nie almal nie. Maar jy nou gesê James Bond het met soveel karre gery. Ja, Ja, hoeveel James Bonds was elke daar? fliek het 'n ander of partykeer het met meer as een kar in 'n fliek gery. En Ja, daai enetjie met die vlerke onthou ek. Daar was so ja, wat hy onder die water mee is. Ja. Ag, En die goedjies, Die het ons eendag gekoop, ons op 1 Desember vakansie toe het ons op die waterfront. Dis verskillende. die seemanne, ek dink hierdie is Portugees. O, Hulle het ons nou maar nie veel te doen op die skip terwyl hulle vaar en dan maak hulle die goed op en dan verkoop hulle dit so in die hawens. o. Verskillende knope vermoed ek. O, ek sien nou, dis die verskillende knope. Ja. Ek het eers gedog is iets met rangkentekens. Jy moenie die ding mis nie. Dis die eerste oud stereogram in die distrik gewees. My pa was daai tyd, ja, as hy dan nou moes geleef het, hy was mos so agter tegnologie. En daar is sy rolprentkamera en die projekte en die kameras en goed. Hy het altyd gesorg dat hy op datum is met die nuutste tegnologie. Klink na my skoonpa. Hy het gesê hy het in verkeerde tyd groot geraak. Tegnologie was vir hom alles. Ja, en ek meen hy is nou oorlede voor Kitsbank. Ek sê altyd vir my vrou, teen vir pa gesê het, jy betaal nou geld met 'n telefoon oor. Want ek meen toe hy nog geleef het, was dit nog nommer asseblief nie. Toe is die telefoontafeltjie net hier om die hoek gestaan. Vir my pa was die wonderwerk. My sussie sy is 'n verpleegsuster en vandat sy klaar geswat het omtrent is sy oor see, verskillende lande. En vir hom was die wonderlikste ding toe hy haar kon bel en sien. Maar dit klink nou nog nie wel eintlik reg. Moontlik nie. Nee. Ja, nee, want ek dink as jy dit nou vir pa moet sê, want ek dink dat daai tyd as jy foto's geneem het, dan stuur jy gee dit by die apteek in en jy stuur dit weg en oor 2 weke kan jy eers sien wat jy aangevang het. Presies, wat aangevang het. Hy word aangevang het. En dan kom maar van daai goed uit wat so iets fokus uit is, is net nie waar. Ons het 'n swart, nie heeltemal so nie, was kleiner, maar as kind het ons so ene gehad wat my pa nog sy plate, sy opera en sy arias geluister het. Ja, ek moes die Ag, Ja, hy is jene. nou toegepak en hy is nou in 'n filing cabinet. Maar maar hy is nie in 'n werkende toestand nie. Dink jy sal hy? Die luidsprekers het ek nou toe ek nou 'n tiener was uitgeaas hier. O, Toe het hulle nou verlore gaan, maar daai behoort nog alles te werk. En nou gebruik jy hom so half as 'n lesenaar, né? Ja, hy is nou maar ons baie gaste in boek en so. Dis wat ek altyd so dankbaar is dat daar mense soos julle is wat dit behou. Want hierdie goed raak als verlore. Ja, ek kan nie oor my hart kry, maar en die groot ding is die huise die is nie meer gebou vir die tipe meubels nie. Jy kan nie Ek het nou die kas ook gemaak juis om nou die huismuseum daar aan te sit. Dis ook nog van die populiere die moerbyhout hier van die plaas af. Maar jy kan nie daai ding in vandag se meenthuise gaan sit. Hy gaan nie pas nie, daar's nie plek nie. Ja. Almal wil by jou weet, spook dit. Waar is die mense opgehang? Waar was die martelkamer? Hier op Britstown, akkommodasie wat destyds waar gevangenes aangehou was. Hierso kry jy die sel 1, 2, 3 en 4. Absoluut iets besonders. Ook het die pad gevat. Spoorpad wat gaan.